een ding waarover ons praat. In verlede week het ons gepraat oor hierdie een ding. Daar is hierdie een ding wat ons so besig is met die reeks wat sê, hierdie een klein dingetjie wat een groot verskil kan maak in ons lewens. Ons wil altyd partykie hierdie groot goed probeer aanpak en goed en dink dit gaan 'n verskil maak. Maar baie keer hierdie klein een dingetjie wat een groot verskil maak. In verlede week het ons gekyk hoe hierdie een klein dingetjie wat ons een verskil kan maak en dit is by jou gedagtes, want alles begin by jou gedagtes. As ons ons lewens wil transformeer, moet ons begin by ons gedagtes, hoe ons dink. Het ons verlede week na gekyk. Nou vandag gaan ons kyk oor die krag van woorde. Hierdie klein dingetjie van woorde, hoe geweldig, kragtig en vormend woorde in ons lewens kan wees. Woorde op hierdie stadium waar ons in, op die geveg is, bring vrees in ons lewens. En die een woord wat nou op hierdie stadium vrees in ons lewens bring, is die woord droogte. Almal is paniekerig, almal is in chaos daaroor. Net hierdie woord. Nou, ek wil vir julle tekstvers lees, en julle ken hierdie tekstvers. Spreuke 18 vers 21. Hy sê: dood en lewe is in die mag van die tong. Met ander woorde, wat ons spreek gee lewe of dood. So indien jy die lewe wat jy het wil verander, sal jy die woorde wat jy gebruik, moet verander. Want ons kan nie in die situasie waarin ons nou is, waar daar dood oor ons gesprek is met die droogte, en nog steeds dood oor ons spreek nie. Want dan leef ons nie volgens dit waarna toe God ons in elk geval geroep het nie. En dit is om in ons situasie as Christene lewe te spreek. En ek praat nie, laat ek eers myself in die rede van. Ons moet ook baie versigtig wees wat ons sê. Want daar het 'n paar video's by my uitgekom van mense wat woorde geuite het as profesie oor hierdie droogte tydperk en goed, en mense het my hier weer gevra, wat dink ek? Kom ek sê wat dink ek hiervan? As mense woorde soos profesie bring by al mens, maar ons sal sien wat die resultate van daardie woorde is. Ons moet baie versigtig wees wat ons sê. As dit 'n woord van God is, dank ons God en ons eer die Here vir die gehoorsaamheid van daardie persone wat dit bring. Maar as dit nie van God af is nie, dank ons nog steeds vir God, want ons weet God is in beheer. Okay. Want ons bring so maklik woorde, en ons sê dit is van God af, maar dit kom uit die menslike natuur uit en nie van God af nie. Daarom moet ons, wanneer ons God se naam gebruik om te sê, dit is 'n woord van God, moet ons baie, baie seker wees. Ons praat God se woord. Dit is net 'n voetnota. Jakobus 3 vers 3 tot 5 sê die volgende, en ek lees vir jy die nuwe Afrikaanse vertaling wat sê, net as ons stange in hulle bekke sit, is nou perde, gehoorsaam perde ons en net ons die hele dier onder beheer, en in klein hoekie maak een groot skip draai net waar jy in die stuurman wil, selfs wanneer sterk winde waai, so is die tong ook iets kleins en toch kry dit groot dinge reg.
Een klein vuurtjie kan een groot bos aan die brand steek. Een klein dingetje, soos die tong, kan een groot ding aan die gang zetten. Wees vir my een plek of een persoon of een verhouding wat succesvol is en ek kan jou wees na die oorvloed van woorde wat in daardie verhouding is. Woorde wat ons spreek, bou of breek. In ons verhoudings met ons metgeselle as getroudes, in ons verhoudings met ons werkskollegas, in ons verhoudings met vreemdelinge wat rondom ons is, bou of breek ons mense met die woorde wat ons spreek. Nou, ons het laas week, en ek wil jou nou so toe vat, het ons so een tabel gehad wat ek gesê het, kies tussen 1 en 10 van jou gedagtes, ons gaan dit nou geweer doen. Ek wil gou by jou hoor. Tussen 1 en 10, hoeveel woorde gebruik jy dagelijks om ander mense af te breek? Tussen 1 en 10. Dan die ander ene. Tussen 1 en 10, hoeveel woorde gebruik jy om mense, ander mense, op te bou? Dan die tweede een. Hoeveel afbrekende woorde teenoor jouself gebruik jy as jy met jouself praat? Dit is 1 en 10. Jy weet, ons mompel mos so. Ja, jou onnoosel, kyk wat vang jy nou. Seker gene. Dan, dis in 1 en 10, hoeveel opbouwende woorde teenoor jouself gebruik jy? Mens het een goeie selfbeeld nodig, maar jy moet dit dan nie oor compliceer nie, soos wat jy nie heel dag in die speel staan en sê, jy is een wenner nie. Dit is dan nie so effect, nie. Jy moet dan net genoeg opbouwende goed wees. So, as jy nog nie by 10 uitgekom het nie, daar is verbetering. Daar is plek vir ruimte vir verbetering. Hoekom is dit so belangrik? Want ons woorde gee lewe. Dit skep net so, soos wat God se woorde geskep het. Hoor nou wat ek vandag sê. Dit skep net so, soos wat God se woorde geskep het. Ek wil jou na twee goed toe vat, wat lewende woorde in ons lewens inbring. En die eerste gedagte, as my woorde nie lewe kan gee nie, los dit. As ek nie iets kan sê wat opbouwend is en stigtend is nie, moet nie enig iets sê nie. Ek weet, dit is moeilik. Dit is baie moeilik. En vader is al taxi voor jy in my geval. En hy is stupid op die pad, en my kinders weet al wat ek sê. Hulle sê al, papa sê dit en los dit. En as ons nie iets kan sê wat opbouwend is nie. Ek weet, dit klink nou soos jou ma wat met jou praat, maar hulle was baie keer reg gewees. Efesiërs 4 vers 29 sê die volgende, en ek wil dit vir jou lees in die Engels uit. Do not let unwholesome words ever come out of your mouth, but only such speech as is good for building up others according to the need
and the occasion, so that it will be a blessing to those who hear you speak. Vir sommige is dit net hier 'n vers om na te hoor, maar vir ander wat dit regtig saak maak, is dit 'n lewensveranderende oomblikke in hulle lewens. Ons is so noodsaaklik dat ons by mekaar kom. Dis ook op Paulus kom en wanneer hy praat oor kerk, dat hy nie gepraat oor strukture soos wat ons vandag aan gewoond is nie. Maar wanneer hy by mekaar kom het, ag wanneer hy gepraat het oor kerk, het hy gesê, wanneer julle by mekaar kom, het iemand wat 'n woord van bemoediging. Want ons het nodig om mekaar op te bou. Ons het nodig om te hoor wat God in ander mense se lewens doen. Ek wil net so vinnige gedagte lees in. Ek gaan saam met my Ryska na die ouwe aand toe. Wanneer was 'n maandag? En ja, dit was boring. Kyk, ek sê vir toe ons uitloop. My docente, van my docente was heavy boring. Dit wanneer ons vliegtuie was. Maar hierdie story was nog extra boring. Want om nou te luister na al die reëls en regulasies van die skool en wat hulle moet doen en nie moet doen nie en hoe jy as ouer nou moet optree. Really, dit was vir my. En dit was nog so baie op maandag, kan jy onthou? So dit was nog. Maar in toe ons by hierdie fout, terwyl sy nou so boring is, in haar klas sit, het sy twee tekstverse in haar klas. Die een is, ek is tot alles in staat, daar waar ek gesit het op my dogtertjie se bank, kan ek dit nou sien, voor. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee, en dan het sy die kant, engele sal gaande jou beskerm, daar jylle ken die tekstvers Psalm, ne? En die vrou gaan nou aan en sy sê, weet jy, jy wonder nou dalk, toe sy nou amper klaar is oor die tekstverse. Want daar, ek is nou in een boring mode. So ek sit nou dit daar en ek wacht net, ek bedoel, ek kan nie eens in die sitplek waar sy is nou inpas nie, want het is te klein, jy weet, en my bene hang hier uit, jy weet, en die ander ouwers irriteer my, want hulle wil ook nie al wees nie, en sy sê, maar ek wil vir julle vertel, wat beteken die tekstverse. En toe sy ons vertel, toe verander my hele attitude, en sy bemoedig my. Want sy wat sy vertel in kort is, hoe sy gaan stap het op Tafelberg, en haar 5-jarige dogtertjie val, hoeveel, 15 meter, wat sy gedink het, sy dood. En toe hulle by haar kom, toe die dogtertjie, op haar knie, en hulle sê sy leef, maar blykbaar is haar hele rug opgekloof, centimeter by 15 centimeter, en hulle vat haar toe, en ek dink nog op haar kop in die kop of soeits, en hulle vat haar hospitaal toe, en wat die dogtertjie toe vir haar vertel, hulle sê, ek was gereed om te gaan, 5 jaar, ne? Ek was gereed, was mense wat my kom haal het, sy sê, ek moet nou gaan, en sy verduidelik die mense in wit klere en wat, so wat sy dan ook verduidelik. Maar ek besluit toe, of hoe het hy gesê? Sy wou gaan. Hulle het vir haar gesê, sy moet nie gaan nie. En hoe die vrou sê, waar sy gedink het, die juffrou, haar hele lewe, kom tot stilstand. Hierdie tekstverse haar gedraai, Here sal vir my krag gee, en hy gee sy engele opdrag, om ons te beskerm. Woorde, in een situasie wat vir my verskriklik boring was, het omgedraai en bemoedig. Want selfs in die klein dingetjies, wat ons partykeer miskyk in die lewe, kom daar iemand woorde en bemoedig jou op die regte oomblikke. So ons moet besluit, my woorde, gaan dit bouwend wees? En in die tweede plek, of
as ek dink my woorde goed is, dit sal sê. Dis ook om woorde begin by ons gedagtes. Want ons gedagtes kan, as dit negatief is en hopeloos is, sal my woorde afbrekend wees. Maar as my gedagtes positief is, opbouwend is, sal ek het positieve goed oordra. En betekje, pomp ons onszelf so met negatieve goed. Je weet, ek is een ou wat hou daarvan om na die nuus te kyk. Ek hou daarvan om in die wêreld te gaan. Maar betekje is die nuus so negatief, en jy word so negatief gebombardeer, dat jou hele gedagtegang negatief raak, en jy negatief is, teenoor as, alles en allemaal, het ons nodig, om ons eerder positief in te stel, sodat ons positieve goed kan sê. So as ek iets positief het, as ek iets dink wat goed is, sê dit. Of het is vir iemand, jy weet al, alles het iets klein, te sê, Jesse, ek het jou lang klas gesien, jy lyk goed. Want, kan jy onthou die goed wat onderwijsers vir jou gesê het? Kan jy die goeie goed dink, of kan jy die slegte goed onthou? Ons onthou die slegte goed wat mense teen ons gesê het, vooral mense wat een inpak in ons levens gemaakt het, en ons moet maak, onthou ons. Jy weet, al die onderwijsers wat my so opdraand gegeet het, dit en dit en dit gesê. Maar wat van al die positieve goed wat hulle in jou leven ingesê het? Onthou jy dit? So, die manier hoe ons onszelf instel om te dink, is bepalend van wat ons al van uit gaan uitvloei, uit ons monde uit. Want wat sê die Bybel? Daarvan wat die hart van vol is, is wat uit die mond gaan uitkom. Spreuke 16 vers 24 sê volgende, mooie woorde is soos iets lekkers, aangenaam om te eet, goed vir die lichaam. Is dit die mooie tekversie? Mooie woorde is iets lekkers, aangenaam om te eet, goed vir die lichaam. Ons moet op 'n plek kom as Christene, as kinders van God, waar ons eerder seën oor mense uitspreek, as wat ons die hele tyd afbreek en vervloek. God het ons geroep, want weet julle wat is die evangelie? Die evangelie is 'n boodskap van hoop, is woorde van hoop. Juist in een wereld waarin ons nou in is, waar daar hopeloosheid is, waar daar nie meer toekomstgerigte inzichte is nie, het God ons geroep om as mense, as ambassadeurs op te tree, om woorde van hoop te uite teenoor mense. Moet nie worry oor die droogte nie, want God sal voorsien. As hy kan sorg vir die mossies, hoeveel te meer sal hy nie vir my en vir jou sorg nie. Is ambassadeur van hoop. Maar dit help ook nie, dat ek het ook sê, dat jy mooi woorde uit die recitatie, ne, dis uit die regte woord, uit nie, en jy glo nie dit wat jy sê nie. Jy moet eers glo, jy moet werklik glo, God is in beheer en dat hy sal voorsorg. En dan kan jy sê, moet nie waai nie, want God is in beheer. So woorde moet eers skeppend wees in my lewe, voordat ek dit kan uitdruk. So ek wil jou uitnooi, vandag, dis my uitnodiging vandag, is woorde wat jy en ek spreek,
Is het opbouwend? Of is het afbrekend? Die uitnodiging is, Heere, help mij, dat ik mijn woorden, wat ik gebruik, zal uitspreken tot zien van andere mensen. Heere, baie dankie vir die prijs vanuit liefde wat u vir ons betaal het, zodat ons vandaag rein en skoon, sondeloos kan wees. Bid ek vir elkeen, Heere, dat ons woorde wat ons gebruik opbouwend sal wees, bemoedigend sal wees, omdat daar lewe is in ons woorde, omdat Jesus lewe gebring het. Ons sê vir baie dankie. Amen.